Grace and peace, Radical Life, en een hartelijke welkom voor elkeen van jullie wat ingeskakel het bij die dienst. En als jij van buiten die gemeente inskakelt bij die dienst, wil ik voor jou een bijzondere woord van welkom zeggen. En ik wil voor jou zeggen dat ons rechtig dankbaar is dat je die dienst samen met ons deel. Dit is voor ons zo lekker dat je samen met ons kan worship, dat je samen met ons kan leren wat God voor ons wil zeggen uit zijn woord. En ik kan amper niet geloven, maar volgende zondag zal dit een jaar wees sedert ons hier die online diensten beginnen toe die pandemie in Suid-Afrika amptelik begin het. Ek kan dit amper nie glo nie, dit is een jaar wat ons op hierdie manier vergader en dit was so vreemd in die begin, hè. En hier is ons een jaar later en die Heere het vir ons gesien en die Heere het vir ons gedra en hy het ook vir ons geleer dat ons baie aanpasbaar is en daarom wil ek sommer net die geleentheid gebruik om vir allemaal binnen ons gemeente, allemaal van Radical Life en allemaal wat van buiten af so getrou inskakel, vir jou te sê baie, baie dankie. Ek is so dankbaar dat jy nog steeds deel is van ons dienste, steeds getrou inskakel. Ja, ek weet, dit is anders en dit is vreemd en vir al die worship, ek dink, ons mis dit so om by mekaar te wees, maar dankie dat jy dit saam met ons deel. En ek glo, ons het allemaal al geleer in hierdie jaar om die Here ook op een andere manier tijdens die worship te ontmoeten. As ek terugkijk naar die jaar en ek kyk na al die boodskappe, dan sien ek dat die Here vir ons sulke amazing goed geleer het. So ek is so dankbaar vir elkeen van julle. Ek was sommer net so oomblik gebruik om te gesels oor Paas naweek. Nou, dit is een groot tyd in die kerkkalender. Goeie Vrijdag is die 2 April en die 4 April die Sondag is Opstanding Sondag, nee, Resurrection Sunday. En die twee datums is gewoonlik baie belangrik vir enige gemeente. Nou, ons gebruik in ons gemeente is gewoonlik dat ons op die Vrijdag gediens hou en op die Sondag gediens hou. En dan die Vrijdag dat ons specifiek terugdink aan Jesus se kruisiging en dan ook saam nagmaal vier en dan die Sondag gewoonlik worship diens. Nou, aangezien ons dit so online ook gaan hierdie jaar doen, gaan het so bietjie anders wees. So ek wil gou sê, vir die mense wat plaaslik deel is van ons gemeente, beplan ons om die Vrijdag, die 2 April, op een manier by mekaar te kom en een buitelig dienst te hou, en dan saam terug te denk aan Jesus' kruisiging, en ook saam nagmaal te vier. Ek sal meer inlichting ook daar oor deurgee. Maar dan, wat die online dienste aan betref, gaan daar een Paas feestdienst wees vir daar die naweek. En daar die dienst gaan wees, ons gaan dit dan uitsaai die sondagochtend, gewone tyd 10 uur. So ek wil regtig vir jou uitnooi om Paasfeest dan saam met ons te vier op sondag die 4 April. Dat ons regtig net terugdink daan, want ons Jesus het nie net gesterf aan die kruis nie. Ons Here Jesus, wie ons aanbid en wie ons dien, hy het opgestaan, hy het dood oorwin, en hy het ons nuwe lewe gegee, en hy lewe, en hy is 'n werklikheid. So, ek wil jou uitnooi, kom deel daar die dienst dan ook saam met ons. Ek wil regtig vir jou ook nooi om nou vanmorgen jou alles in te sit wanneer ons gaan worship. Ons gaan eers worship, dis hoe ons diens gewoonlik werk. Ons worship eers so 3 liedere, partykeer 4 liedere, en dan kom ons by die boodskap. En selfs as sou die worship wees nie die type van worship waarin jy gewoond is, dalk as jy buiten die gemeente inskakel nie, wil ek regtig vir jou nooi om net deel te wees daarvan. En as jy die liedere nie ken nie, ach, ek dink hulle leer redelijk makkelijk, en al is dit net nodig om te fokus op die woorde, nee, dan word dit een vorm van worship. So kom ons, daar waar jy sit, waar jy ook al is, wanneer jy worship vanmorgen, moet nie net sing nie, maar kom ons worship regtig, kom ons kry in ons geestes oe, dat ons voor die troon van ons levende Here staan. En dit maak sommer ook ons harte gereed vir die woord van die Here, nee, en dan luister ons wat die Here vir ons vanmorgen wil leer, en dit is so een kostbare boodskap, so een praktiese boodskap, wat die Here vanmorgen vir ons gaan gee, wat ek denk regtig vir jou en vir my baie gaan beteken. Maar voor ons gaan worship, kom ons sit net so, en kom ons aanbid ons levende Here. Hemelse Vader, Here Jesus, Heilige Gees, ons kom vanmorgen en ons buig voor U as die drie enige God.
En ons buig voor u as ons God en ons Here. En ons sê vir u baie, baie, baie dankie dat ons aan u kan behoort. En baie dankie dat al is ons nie fisies vanmôre by mekaar nie, is ons nog steeds u kerk, is ons nog steeds u gemeente en is ons nog steeds u liggaam. En daarom wil ek vra vanmôre, Here, dat u deur u gees ons aan mekaar sal kom bind. En ek wil bid vir elkeen vanmôre daar waar hulle sit en hierdie diens met ons deel, dat u sal opdaag in elke vertrek, dat u sal opdaag in elke hart, dat u elke hart vanmôre sal kom aanraak. En ek wil sommer vir u ook vra dat u al die tegnologie sal seën, dat ons nêrens glitches sal hê wat gaan veroorsaak dat ons mis om hierdie kosbare oomblikke saam met u te hê nie. Nou wil ons kom, Here Jesus, en ons wil regtig vir u kom aanbid vanmôre. Ons wil die naam kom groot maak. Ons is in hierdie tyd waar ons gereed maak om Paasfees te vier in ons. En ons dink so baie aan wat u vir ons gedoen het. En juis omdat u opgestaan het uit die dood, uit weet ons dat absoluut niks vir u onmoontlik is nie, Here. Ons weet baie keer kyk ons in goed vas en dan weet ons nie wat om te doen nie en ons weet nie hoe gaan ons dit oorwin en ons weet nie hoe gaan dit uitwerk nie. Maar u is die een by wie alles moontlik is en ons eer u vanmôre as die God van wonderwerke. Dankie dat u beweeg, dankie dat u ons gebede hoor, dankie dat u in ons lewe werk. Ontvang vanmôre al die lof en al die dank en al die eer wat ons vanmôre uit ons hart vir u wil bring. In Jesus naam. Amen. Greater things.
faith arise. Little and grieve, there's no power like the power of Jesus. I will believe for greater things. There's no power like the power of Jesus. Let faith arise. Little and grieve, there's no power like the power of Jesus. I will believe for greater things. There's no power like the power of Jesus. Let faith arise. Little and grieve, there's no power like His power. There's nothing that our God can do. There's not a mountain that He can move. Oh, praise the name that makes a way. There's nothing that our God can do. Oh, there's nothing that our God can do. There's out of prison what we can break through. Oh, praise the name that makes a way. There's nothing that our God can do. There's nothing that our God can do. There's not a mountain that He can move. Oh, praise the name that makes a way. There's nothing that our God can do. There's nothing that our God can do. There's out of prison all we can break through. Oh, praise the name that makes a way. There's nothing that our God can do. Oh, there's nothing that our God can do. Oh, I search the world, but it couldn't fill me. A man's empty praise and treasures that fade are never enough. You came along and put me back together. And every desire is now satisfied here in Your love. Oh, there's nothing better than You. There's nothing better than You. There's nothing, nothing is better than You. To show You my weakness, my failures and flaws, Lord, You've seen them all, and You still call me friend. 'Cause the God of the mountains is the God of the valley. And there's not a place Your mercy and grace won't find me again. Oh, there's nothing better than You. And there's nothing better than You. And there's nothing, nothing is better than You. Oh, there's nothing better than You. And there's nothing better than You. And there's nothing, nothing is better than You.
to dancing. You give beauty for ashes. You turn shame into glory. You're the only one who can. You turn graves into gardens. You turn bones into armies. You turn seas into highways. You're the only one who can. You're the echoing is the Lord. My, I can never say.
Ons het nou so lekker gehoorship en net voor die Here gestaan en om aan bid en nou is ons ook gereed om sy woord te hoor en ons is gereed om geleerd te word uit sy woord. Sy woord is so kostbaar, nee, en sy woord onderrig ons op soveel maniere en dis wat ook vir oggend hier gaan gebeur. Die thema van vanmôre se boodskap is 10 geestelike maniere om angstigheid te hanteer, 10 spiritual ways to cope with anxiety. Maar voor ons begin, kom ons sit net so en ons maak ons oë toe. O Here, dit was vir ons kostbaar om U te aanbid vanmôre deur worship, en dis vir ons kostbaar dat U ons harte aanraak,
dat ons U kan ontmoet. Ons weet, U het elke lied gehoor, het elke woord gehoor, het elke emosie gesien wat in ons harte is. U verstaan precies waar ons is en wat ons deurgaan en ons wil vir U dankie sê daarvoor. En dankie, o Vader, dat U ons Vader is, dat U ons oneindig, eindig lief het, dat ons weet dat daar is absoluut niks wat ons ooit sal skei van U liefde nie. Dankie dat U hart vol genade en liefde vir ons is. Dankie vir die genade wat U elke dag so oor ons uitstort. En dankie Here Jesus, dat juist omdat U U lewe aan die kruis gegee het, is ons in 'n regte verhouding met U en met die Vader. En ons kan nie vir U genoeg dankie sê daarvoor nie. Baie dankie Here Jesus, dat U nie halfpad omgedraai het nie, maar dat U daardie leidingspad end uitgestap het. En dankie dat U 'n werklikheid in ons lewe is, dat U deur U Gees in ons harte lewe. En dankie Heilige Gees, dat U in ons lewe en dat U in ons werk en dat U in ons praat. En my gebed is, o Here, kom vanmôre deur hierdie boodskap, kom raak elke hart aan en kom leer ons prakties hoe om hierdie situasie van angstigheid in ons lewe te hanteer. En ek wil nou somme bid, Here, teen die gees van judgmentalism, wat so baie keer in baie kinders van die Here is, wat wanneer hulle hoor dat ander angstig is, of dat ander bang is, of dat ander depressief is, dat hulle kritiseer, Here, en hulle veroordeel en sê dis omdat hulle nie genoeg geloof het nie. O Here, ons weet dit is nie hoe U werk nie. Ons weet, U is die God wat ons harte verstaan. U is die God wat ons lewens verstaan. U weet waarvan is ons gemaak. En dankie, Here Jesus, dat ons weet dat U het alles ervaar wat ons hier op aarde ervaar. Ek dink terug aan wat die woord ons leer, wat in Getsemane gebeur het. En ons weet, Here, dat U 'n groot worstelstryd daar in Getsemane gehad het. En dankie dat ons juist daarom weet dat wanneer ons praat oor angstigheid, dan verstaan U dit. En daarom wil ek sommer net nou bid, Here, maak elkeen se hart oop en praat deur my. In Jesus naam. Amen. Kom ek vra vir jou die vraag. Weet jy wat dit is om angstig te raak? En die rede hoekom ek dit vra, nê, is dat ek het al met mense gepraat wat vir my gesê het, hulle het nog nooit in hulle lewe enige vorm van angstigheid ervaar nie. Ek moet sê, wanneer hulle dit gesê het, en ek sê dit nou so 'n bietjie tong in die kies, het ek maar so 'n bietjie getwyfel. Ek het gedink, dit is nie heeltemal moontlik nie, en gewonder, dalk verstaan hulle nie presies wat angstigheid is nie, nee. So kom ek verduidelik gou vir jou, wat is angstigheid, en dis in 'n neutedop, ek kan die hele boodskap hou, net om angstigheid mooi in detail te verduidelik. Maar ek gaan vir jou 'n definisie gee, en dan gaan ek vir jou 'n ander definisie ook daarvan gee. Die definisie net oor die woord, nee, wat die woordeboek sê, is it's a feeling of worry, nervousness or unease about something with an uncertain outcome. Kom, ek sê dit gou-gou weer. Anxiety is a feeling of worry, nervousness or unease about something with an uncertain outcome. And then the American Psychological Association defines anxiety as an emotion characterized by feelings of tension, worried thoughts, and physical changes like increased blood pressure. Kom ons lees om net gou weer. An emotion characterized by feelings of tension, worried thoughts, and physical changes. Nou kom ons wees vir 'n oomblik eerlik. Kom ek vra weer nou, as jy hierna geluister het, het jy al ooit angstigheid beleef? Ken jy angstigheid? En kom ek vra vir jou, wees net, jy hoef nie jou hand op te steek daar waar jy sit nie, maar wees net eerlik in jou hart. Moenie pretend nie. Dis 'n normale emosie wat almal van ons by tye beleef. En ek wil regtig sê dat ek dink die persoon wat sê dat hy het nog nooit beleef dit wat ek nou gesê het is die definisie van angstigheid nie. Ek weet nie, en ek sê dit met groot liefde, ek weet nie of jy eerlik is met jouself nie. En die rede hoekom ek so klem daarop lê is, daar's hierdie idee dat as jy 'n kind van God is,
dan sal jy nooit vrees beleef nie, en jy sal nooit bekommernis beleef nie, en jy sal nooit angstigheid beleef nie. En dit is dood eenvoudig nie waar nie. Die feit dat jy 'n kind van God is, maak nie dat jy supernatural is nie. Ek en jy is nog steeds mense met menslike emosies wat in 'n menslike wêreld leef met menslike issues. Eendag as ons by die Here is, dan gaan ons nie meer hierdie goed beleef nie, nee. Dan gaan ons nie meer struggle en stoei met vrees en met angstigheid en bekommernis ensovoorts nie. So kom ons sê vir mekaar, die meeste mense op hierdie aarde struggle baie keer met 'n vorm van angstigheid van tyd tot tyd, al is dit nie permanent daar nie. Daar gebeur sekere goeders en daar kom 'n bolt from the blue, 'n ding gebeur met jou wat jy glad nie verwag het nie, wat jy glad nie gesien kom het nie, die mat word onder jou voete uitgetrek, en ewe skielik is alles onseker en verander alles, en dit veroorsaak hierdie nervousness en hierdie angstigheid in jou hart, nee. Vir party mense is dit 'n daaglikse stryd. Vir party mense moet letterlik elke dag van hulle lewe besluit dat hulle nie gaan vrees nie, besluit dat hulle anxiety gaan vang, fight, besluit dat hulle nie hulle self gaan oorgee aan bekommernis nie, nee. En ek het net nou gesê dat angstigheid is 'n normale emosie wat ons beleef. Dit gaan terug na die veg of vlug, nê, waarvoor die Here ons ook gemaak het om ons ook te beskerm, nê. Maar die angstigheid vat dit baie keer so 'n bietjie erger. Nou ongelukkig is dit ook so dat daar is normale angstigheid en dan is daar die angstigheid wat na 'n ander level toe gaan. En in die sielkunde praat ons van 'n angsversteuring, dat mense angsversteurings kan hê, nê. En dit is baie fisiologies. Dit het baie te doen met jou brein en met jou samenstelling. Dit het ook te doen met sekere genes in jou liggaam in. En dit is iets wat soos 'n, ek wil nie sê 'n siekte is nie, want dan label ons dit nou weer. Maar dit is so iets, dit is soos iemand wat, kom ek gee 'n simpel voorbeeld, iemand wat allergies is, nee. Het al soveel mense wat nie allergies is nie, nooit hooikoors kry nie. Ander van ons struggle, nee, met hooikoors, vir alles dat die lente is, en het kom permanent hooikoors, en ek denk baie van julle gaan daarmee kan relate. Dis die idee van 'n angsversteuring ook, dat daar mense is wat fisiologies hiermee struggle, dat het nie net 'n ding is wat in hulle mind is nie, maar het 'n ding is ook wat in hulle liggaam gebeur. So, as ons praat vanmôre van angstigheid, dan praat ons in die groot mate van 'n algemene vorm van angstigheid, maar dit sluit ook aan by, as jy byvoorbeeld dalk 'n angsversteuring het, nê, dat jy goed bepaald kan leer ook vanmôre oor angstigheid. Kom ons praat gou net en voor ons kyk hoe om dit te hanteer op 'n geestelike manier. Kom ons praat oor die effek van kroniese angstigheid, the effect of chronic anxiety, en let wel ek sê, kroniese angstigheid. Almal van ons, kom ons sê gou-gou, nê, jy het nou 'n goeie week gehad, en ewe skielik Vrydag, het daar iets drasties gebeur, wat jy nie verwag het nie, wat die mat onder jou voete uitgetrek het, nê, dan is dit redelik normaal om vir 'n paar dae, vir 'n sekere tyd, hierdie angstigheid te beleef, en dan as dit weer oor is, dan gaan jy weer aan, nê. So ons praat nie noodwendig daarvan nie, maar ons praat van hierdie kroniese angstigheid, hierdie vorm van angstigheid wat so dikwels daar is, nê, wat amper elke dag daar is, nê. Iets wat ons dalk ook baie mense beleef het in die afgelope jaar, ons het eendag so by die live groep gepraat ook oor dit, dat ons in 'n permanente posisie was van veg of vlug, veg of vlug, veg of vlug, nê, en dat sonder dat mense dit agtergekom het mense in hierdie angstigheid geleef. Nou kom ons kyk gou wat is die effek van kroniese angstigheid, en ek gaan, terwille van die tyd, gaan ek regtig vinnig hier deurgaan. Dit versteur jou fokus, dit maak dit baie moeilik om te fokus waarop jy moet fokus, nê, en wanneer jy angstig is, byvoorbeeld agterkom as jy werk en fokus op 'n spesifieke ding, of jy lees byvoorbeeld 'n boek, nê, as jy jou week omkry, dan is jou gedagtes op 'n ander plek, nê. Dit maak dat jy minder produktief is, nê, dat dit langer vat om 'n sekere taak te doen, nê, of jy dit nie altyd so effektief doen soos wat jy dit onder normale omstandighede sou doen nie. Dit veroorsaak baie verwarring in jou gedagtes, nê, dat jy, nou weet ek nie, wat moet ek doen, hoe gaan ek hierdie situasie hanteer?
En dit lei baie keer daartoe dat mense verkeerde besluite of onwyse besluite neem. In 'n baie erge graad kan angstigheid jou heeltemal lam lê, nê? Dit dreineer jou energie, jou fisiese energie, jy is moeg, jy's lethargic, nê? Dit maak jou emosioneel moeg en dit maak jou geestelik moeg. En ongelukkig as jy in hierdie konstante staat van angstigheid leef, dan sit dit geweldig baie druk op jou liggaam en dit het bepaalde invloed op jou liggaam. En dit kan weer lei dat jou liggaam die hele tyd onder stres is en dit kan tot gesondheidsprobleme lei. Die ander ding is dat hierdie kroniese angstigheid is geneig om mense se vreugde te steel. En dit kan selfs spanning in verhoudings veroorsaak. En in jou persoonlike lewe lei dit baie keer tot procrastination. Hoekom? Want jy probeer ontvlug, nê? En daarom stel jy uit. Veral as dit 'n ding is wat jy moet doen wat dalk challenging is of 'n ding is wat jy wil doen wat jy nie noodwendig lus is voor nie of jy wil net nie die goed vrees nie, nê? Dan is mens geneig om weg te hardloop en jy procrastinate, nê? Dit veroorsaak dat jy met baie min vrede in jou hart lewe, nê? En dan in uiterste gevalle kan hierdie anxiety tot verslawing lei, nê? En dit kan ook selfs tot depressie lei. Kom ek sê gou-gou vir jou, baie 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 mense wat byvoorbeeld verslaaf is aan 'n een of ander substans, nê, het sy dit drugs is, het sy dit drank is of wat ook al. Jy kan maar gaan terugkyk daarna. Ergens is een van die roots daarvan is vrees en anxiety. En dis nie altyd so nie, kom ons sê net gou-gou vir mekaar. Nie alle gevalle van substance abuse is as gevolg van anxiety nie, maar dit gebeur met baie. So mense, as ons kyk na die effek van hierdie kroniese angstigheid, dan wil ek eintlik vir vandag sê dat ek dink dat angstigheid is die kanker van ons siel. Dis 'n verskriklike ding wat ek sê. Hierdie kroniese angstigheid is 'n kanker van ons siel. Net soos wat kanker jou liggaam opvreet, nê. Is hierdie kroniese angstigheid werk dit soos kanker in jou siel, in jou binneste, in jou gedagtes in, nê. Nou die punt is, kom ons sê dit vanmôre vir mekaar. Angstigheid, anxiety hoef nie my in jou lewe te beheer nie. 'N mens kan beheer daaroor kry. Selfs as jy angsversteuring het. Ja, daar's maniere wat jy behandel word as jy angsversteuring het. In baie gevalle is medikasie belangrik, dis die een been. Maar die ander been is ook om te leer hoe om dit te hanteer en wat om daarmee te doen. Dr. Henry Cloud, wat 'n baie, baie bekende sielkundige is en baie boeke al geskryf het, hy sê, don't allow anxiety to make your life small. Och, wat 'n uitdrukking, kom ek lees dit gou weer. Don't allow anxiety to make your life small. Mense, dit het 'n geweldige invloed. As ek baie eerlik met julle moet wees vanmôre, daar was 'n tyd in my lewe ook wat ek baie hiermee gestruggle het persoonlik. En baie hiermee moes fight. Maar die Here het gekom en my bepaalde goed geleer oor anxiety. En ek wil uit my persoonlike ervaring vir julle sê, dat toe ek probeer het om anxiety op my eie te hanteer, kon ek dit regtig nooit kry om dit uit my lewe uit te kry nie. Maar die dag toe die Here vir my begin leer het hoe om dit op 'n geestelike wyse te leer, nê, het dit regtig 'n geweldige impak gemaak en dit het 'n groot verskil gemaak en dit het veroorsaak dat daai angstigheid, daai kroniese angstigheid nie meer daardie power oor my lewe gehad het nie en dit my in 'n groot mate vry gemaak het. En juist daarom wil ek met jou hieroor praat vanmôre. Want daar's so baie van ons mense wat hiermee saamleef. Daar's so baie van ons mense wat hiermee struggle. En ek wil vir jou sê,
Die Here verstaan dit, en ons gaan so 'n bietjie net na verder daaroor praat. Maar die Here wil nie hê ek en jy moet leef in daai konstante staat van angstigheid nie. As dit net normale angstigheid is, of as dit 'n angsversteuring is, daar is maniere om dit te hanteer. En daar sal sielkundige skills wat mens kan aanleer, hoe om te cope met jou anxiety. Jy kan sekere goeders leer hoe om te ontspan en jou asemhaling te beheer, wat alles 'n invloed het. Maar dan is daar geestelike maniere. En my doel vanmôre is glad nie om 'n vinnige kits oplossing te gee vir alle vorme van angstigheid nie. Nee, my doel vanmôre is om vir jou te sê dat die woord van God het geweldige power. Die woord van God is daar om ons nie net 'n klomp inligting te gee nie, maar die woord van God is daar om vir ons te leer hoe om te lewe. En wat ek in my lewe ervaar het, daar's letterlik alles wat ek en jy nodig het om te weet hoe om te cope in die lewe. Kom ons kan teruggaan na die woord. God het dit ergens in sy woord vir ons opgeteken en vir ons gesê, dit kan ons doen en dit kan ons doen, en dis hoe mens dit hanteer. En dis die doel van vanmôre se boodskap. Die Here wil na jou toe kom, en hy wil nie vir my en jou kom judge, omdat ek en jy angstig raak, en omdat ons partykeer so oorweldig word deur hierdie gevoelens van dread en gevoelens van vrees en angstigheid. Nee, hy wil vir jou sê, hy verstaan jou hart. Hy wil vir jou sê, ek weet presies waar deur jy gaan, maar ek wil jou help om dit te hanteer. So hy wil regtig, hy wil langs jou kom, en hy wil, as ek dit so kan stel, hy wil jou kom inhaak, en hy sê, kom stap bietjie hierdie pad saam met my. Ek wil jou leer hoe om dit op 'n geestelike manier te hanteer. As ek vinnig 'n teks vir jou kan lees oor wat die Bybel sê oor die Bybel self. 2 Timoteus 3 vers 16. All scripture is inspired by God and is useful for teaching, for showing people what is wrong in their lives, for correcting faults and for teaching how to live right. Die psalmdigter sê, your word is a lamp unto my feet. Dit help ons om te lewe, dit leer ons hoe om te lewe. En daarom is dit so belangrik dat ons moet besef, God se doel was nie om net vir ons informasie te gee nie. Sy doel was om vir ons 'n boek te gee wat vir ons leer hoe om te lewe, wat vir ons leer hoe om as 'n kind van die Here te lewe, wat vir ons leer hoe om how to navigate this life. So kom ons vra vir mekaar, hoe hanteer ons dan angstigheid op 'n geestelike manier? En onthou, ek het in die begin gesê die tema van die boodskap is 10 geestelike maniere om angstigheid te hanteer. So ek gaan met jou 10 maniere deel. Nou ja, dit is 'n moeilike ding om in so kort tydjie dit in detail te doen. So ons gaan redelik daaraan, net so vinnig daaraan raak, maar op 'n genoeg manier om vir jou te sê, wag so 'n bietjie, hierdie is 'n manier. En dan kan jy self gaan en jy kan verder bietjie daaroor gaan dink en gaan lees ook as jy wil. En die eerste is, en ek wil amper vir jou sê, dit is die belangrikste. Bid en praat met God oor dit wat jou angstig maak. Of bid en praat met God oor jou angstigheid. My ervaring is, in al die jare wat ek terapie al gedoen het, dat baie mense is skaam oor hulle angstigheid. Hulle is skaam oor hierdie nervousness wat hulle baie keer beleef. En omdat hulle skaam is daaroor, voel hulle baie keer skuldig daaroor. En die laaste een met wie hulle wil praat daaroor is God, want hulle het hierdie idee dat as jy kind is van God, sal dit nie deel van jou lewe wees nie. En dit ergens geval vir hulle, en ons gaan net nou so ietsie daaroor sê. Nee, die belangrikste ding vir my en jou as kinders van die Here, wanneer ons struggle met anxiety, of ons wanneer ons in 'n fase in ons lewe kom, of 'n tydperk in ons lewe kom waar ons ewe skielik met hierdie angstigheid het, is bid en praat met God oor jou angstigheid en oor dit wat jou angstig maak. Filippense 4 vers 6 tot 7 sê dit in soveel woorde, luister baie mooi. Be anxious for nothing. Pause. So met ander woorde, as God sê, be anxious for nothing,
dan beteken het God verstaan ons, hy het ons begrip daarvoor, dat ons angstig raak. Okay? So be anxious for nothing, but, en onthou, dis altyd een belangrike ding as jy dit sien, in everything, met ander woorde, terwyl ek in die moeilike situasie is, terwyl ek daar die angstigheid beleef, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known to God. Hy sê hier een paar goed, deur gebed en smeking, supplication, met dankbaarheid, nee, let your requests be made known to God. Nou, ek het al baie boodskappe gebring net oor die tekst, wat ons dit in detail uit mekaar uittrek, nee. En ons gaan nie vanmorgen in detail in dit gaan nie. Maar hier is het so duidelik, dat God sê, wanneer ek en jy hierdie angstigheid beleef, moet ons na hom toe gaan. Ons moet bid daaroor. Ons moet met hom daaroor praat. Nee. En kyk dan die belofte in vers 7. And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Dit is een belofte. God sê, dat wanneer ek en jy met hom praat, wanneer ons angstig is, wanneer ons aan sy voete gaan sit en met hom deel, dit wat ons angstig maak, dit wat ons bang maak, dit wat ons oorweldig, nee. Wanneer ons binnen in die situasie kom en ons selfs vir hom dankie sê, dat ons binnen in dit is en ons weet, hy gaan ons daardoor lei, nee. Dan sê hy, dan kom hy en hy kom gee vir ons een vrede wat alle verstand te boven gaan. Dat jy in een situasie kan wees wat eintlik veronderstel is om een klomp angstigheid te veroorsaak, maar te midden van dit is daar vrede. En let wel, die vrede word nie op andere maniere gekry nie. Die vrede word nie in ontvlugting gekry nie. Die vrede word nie by mense gekry nie. Die vrede kom van God, wat die God van vrede is, nee. Dis waar ons die vrede kry. So sê vir hom precies hoe jy voel. Sê vir hom precies waaroor jy angstig is. Sê vir hom wat jou bang maak. Sê vir hom wat jou bekommerd maak. Sê vir hom wat vir jou daai geweldige gevoel van dread gee. Sê vir hom waaroor jy onseker is. Sê vir hom eerlik wat het is waaroor jy in die nacht wakker lê. Wees eerlik met hom. Moet nie pretend nie. So baie van ons as kinders van die Here wil hierdie masker dra en pretend dat ek het alles in beheer en ek het alles in plek. Nee, wees eerlik met die Here. Al is dit 'n fase waardeur jy gaan, al is dit net een dag, of al struggle jy hiermee elke dag van jou lewe. Dit is so belangrik. Dit is so belangrik om hieroor te bid en daaroor met God te praat, en dit is die eerste en die belangrikste ding wat ek en jy moet doen. En die tweede geestelike riglyn vir my en jou, of geestelike manier hoe om angstigheid te hanteer is, dank God dat jy weet, hy is altyd by jou. Dit is een verskriklike belangrike ding. Onthou, wanneer angstigheid kom, nee, dan het mens geneig om te dink, die ergste ding gaan gebeur, nee. Jy sien nie noodwendig uitkomst, nee, en jy dink aan die ergste scenario's, nee. En dan baie keer dink mens, ek is stoksielsalig alleenig, ek weet nie hoe gaan ek hier deurkom, nee. En daarom is het so belangrik dat ek sal besef, en wanneer ek dit besef, dat ek vir God dan sal dankie sê, dat ek weet, hy is altyd binnen my, by my, selfs binnen die situasie. Julle onthou vir Danielse drie vriende, God het nie gekeer dat hulle in die oond beland het nie, maar Jesus was saam met hulle in die vuur, en die vuur het hulle nie geskroei nie. In Hebreërs 13 vers 5 sê God dit baie duidelik, for he himself has said, I will never leave you, nor forsake you. En dis die ding wat ek en jy moet besef. Jesus sê dat hy ons nooit sal vergewe nie, hy sal ons nooit verlaat nie. Maak die saak, waardeur jy gaan nie. So dink gou bietjie aan die ergste scenario, wat jy in jou kop kreeg, wat hierdie angstigheid veroorsaak, dat die Here vir jou sê, selfs binnen in dit, sal ek by jou wees, en ek sal jy nie alleenig los nie. En selfs wanneer jy struggle met chronic anxiety of met anxiety disorder, sê die Here, ek sal binnen in dit by jou wees, en ek sal jou daarmee help. Ek gaan jou nooit los nie. En mense, as ons daai belofte van God vat, en ons begin dit glo,
En ons herinner ons daar, self daar aan, nee, gereeld. Het het een geweldige invloed op hierdie vrese en op hierdie angstigheid en onzekerheid. So, besef en dank God dat jy weet, hy is altijd bij jou. Die derde ding is weier om nie dood te spreek oor jou leven en situasie nie. Weier om nie dood te spreek oor jou leven en situasie nie. Prediker 18 vers 21, een tekst wat ek persoonlijk al so baie oor gepraat het, nee. Death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruit. Die tekst sê letterlijk dat door my mond, nee, door my tong kan ek leven spreek, of ek kan dood spreek. Dit beteken ek kan leven spreek in een situasie in, ek kan dood spreek in een situasie in. En as ek en jy angstig is, nee, is die grootste versoeking wat ons het, is om dood te spreek. Want ons het, wanneer ons angstig het, kree hy het ons in ons mind al hierdie horrible scenario's, al hierdie horrible outcomes, en dit kind of oorweldig ons, en dan begin ons dood spreek, en ons begin hierdie horrible outcomes spreek, en mense, dit is so belangrijk, hoor wat sê die woord, moenie dit doen nie. Moenie dit doen nie. En nou, baie belangrijk, onthou, ons is nou in die tyd wat ons gereed maak om Paasfees te vier. Jesus, dat was nie net goeie vrijdag nie. Dat zondag gekom. Jesus het nie net aan die kruis gesterf nie. Hy het opgestaan uit die dood. Hy het die dood oorwin, ons grootste vijand. Hy het die duivel oorwin en verslaan. En eventually het hy opgevaar hemel toe en hy sit aan die rechterhand van God die Vader. En hy lewe en hy regeer. En hy het al die gesag en mag in hemel en op aarde. So, vrijdag het zondag geword. He turned a grave into a garden. As ek dit so kan stel. Ons het een lied wat ons sing, nee, van dit, nee. Ons het vanmorgen ook gesing. En juist daarom moet ek leer om nie wanneer ek hierdie bad scenario's in my kop create, om dan dit te begin spreek nie. Want wanneer ek dit begin spreek, gee ek letterlik power daaraan in my leven. Ek hoor dit in my brein, so dit sink al hoe dieper in my brein in, en my gevoel van angstigheid word net erger. Dit is soos 'n sneeuwbal effect, dit word net groter en groter, en dan is daar 'n spiritual effect ook. Dit gee die duivel power. So moenie dit doen nie. Nee. Inteendeel, sit 'n wag voor jou mond. Maak nie saak wat jy voel nie, maak nie saak wat emotions in jou hart loop nie. Sit 'n wag voor jou mond en kies om lewe te spreek in jou situasie. En weet jy, hoe spreek jy lewe? Jy spreek Godse woord in jou lewe in. Jy spreek Godse woord in situasies, en dit is daarom wat het vir my persoonlik en vir ons gemeente so belangrijk is, nee, dat ons Godse woord moet hardop declare oor ons leven, hardop moet declare oor ons situasies. Wat doen dit? Dit versterk ons geloof, maar die duivel hoort dit ook, en hy word herinner daaraan, dat hy nie die power en die mag het nie, maar dat Jesus al die power en al die mag het. So asseblief mense, my ervaring is baie keer dat wanneer ons so angstig raak, nee, dat jy so maklik dood oor jou lewe spreek. Moenie. Kom, ek sê gou-gou vir jou, jy gaan struggle om angstigheid te oorwin, op enig of ander manier of te hanteer, as jy nie gaan ophou om dood te spreek in jou lewe nie. Jy kan maar medikasie daarvoor gebruik, jy kan wat ook al doen, ontspanningsoefeninge doen, maar as jy aanhou dood spreek in jou lewe, gaan jy aanhou struggle met anxiety. So moenie dit doen nie. Hierdie tekst sê, death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruit. So met ander woorde, dit wat jy spreek, is dit wat jy sal sien in jou lewe. En hierdie is nie name it and claim it, die beweging van, as ek net 'n ding lang genoeg spreek, dan gaan dit waar word nie. Maar het is inderdaad waar, dat as ek die hele tyd negatief spreek, en dood spreek oor my lewe, is dit wat ek in my lewe ook sal sien. Maar die teenoorgestelde is ook waar.
As ek die mooie en die goeie spreek en ek spreek Godse woord in my lewe in, dan sal ek die goeie vrugte daarvan eet. Die vierde ding, en dit is ook baie belangrik, wees versigtig vir die duivelse strikke. Mense, luister gou-gou, 1 Petrus 5 vers 8 tot 9 sê, stay alert, watch out for your great enemy the devil. He prowls around like a roaring lion, looking for someone to devour. So met ander woorde, nee, die duivel is daarop uit om ons te destroy. Die duivel is daarop uit om ons seer te maak. Nee, hy wil ons vernietig. Hy wil ons bykom. Hy is kwaad dat hy oorwin is. Nee, maar let wel hier staan, he prowls around like a roaring lion, looking for someone to devour. Met ander woorde, hoe ek hierdie tekst interpreteer, hy kan nie allemaal devour nie. Hy kan nie allemaal bykom nie. Hy soek vir iemand. So met ander woorde, daar moet goed wees, wat my amper sê, wat my 'n prooi maak vir die duivel. En dat is baie goed, nee, sonde is een van dit. Nee, ek het al baie daaroor gepraat en ook in die online dienste van die beeld van 'n hond aan 'n ketting. Nee, dat die hond aan 'n ketting, maak nie saak hoe kwaai is hy nie. As jy buiten sy radius is, nee, kan hy aan jou niks doen. Maar as jy binnen sy radius is, dan kan hy jou byt. Buiten sy radius kan hy maar blaf en hy kan grom en hy kan kwaal, maar hy kan niks aan jou doen nie. En is dieselfde met die duivel ook, nee. As jy nie binnen sy speelveld kom nie, het hy rarig geen invloed of power oor jou nie. Maar weet jy wat? Wanneer ek toelaat dat die angstigheid my oorheers, en wanneer ek doodspreek, en doodspreek, en doodspreek, en ek sien net die sleg, en ek sien net die sleg, en ek weier om die goed en die mooi te sien, nee, dan word ek amper, as ek het so kan stel, ontvanklik, vir die duivel. Jy moet onthou, en hoe werk die duivel, nee? Ek het so ruk terug, het ek gepreek oor die gif wat ons drink, nee, en oor die leens. Satan is die vader van die leen, nee, en waar plant hy die meeste van die leens? Hy doen dit in ons mind, hy doen dit in ons koppe. Hy sal altyd vir jou die sleg, as jy in 'n moeilike situasie is, of jy kyk na die toekomst of wat ook al, hy sal vir jou die badste scenario in jou kop skets. Hoekom? Want hy wil hee, jy moet bang wees. Hy wil hee, jy moet angstig wees. Hy wil hee, jy moet opgee, so dat hy kan power kry. So dat hy grip op jou kan kry. Maar onthou net, nee, Satan werk met leens. So al die goed wat hy so vir jou vertel, is leens. Hy sal vir jou sê, God het jou gelos. Hy sal vir jou sê, jy sal nie die ding maak nie. Hy sal vir jou die slegste scenario skets, en dan sal hy sommer ook vir jou sê, en God gaan jou nie help nie. En dit, as jy dit glo, dan val jy vir sy strikke, en jy val as ware, as ek het stel, so kan stel, binnen in sy strik, en hy kan vir jou bykom, en hy kan vir jou seer maak. So moet, asseblief nie, vir hom power gee nie. En een van die groot maniere, hoe jy vir hom power gee, is deur jou woorde. Ek het in my leven geleer, nee, en ek weet as mense wat van my verskil, maar dis wat ek geleer het, en dis hoe ek dit sien en ervaar uit die woord, nee, dat die duivel kan nie jou gedagtes lees nie. Ja, hy kan gedagtes in jou kop plant, maar hy kan nie dit lees nie, want hy is nie alwetend nie, net God is alwetend. Maar hy kan hoor, sy trawante kan hoor wat ek en jy sê. So as ek al hierdie bad goed dink, en ek begin dit ook nog spreek, dan hoor hy dit en dan sê, dit werk, my strategie werk, kom ons draai dit bykie aan, kom ons sê die aanvalle meer, kom ons praat so bykie meer leens in sy kop, of in haar kop, want sy glo dit, sy val, dit werk. So moet nie dit doen nie. En wat aansluit hiermee saam is die volgende punt, die vijfde punt, weerstaan die duivel. Nee, moet nie net sê, ek gaan nie doodspreek nie, maar kies om die duivel te resist. Sê, ek gaan nie vir jou leens val nie. Ek gaan nie val vir hierdie bad scenario's wat jy kry nie. En ek sal nie doodspreek nie, nee. Jakobus 4 vers 7 sê, therefore submit to God, resist the devil, and he will flee from you. En let wel, en ons gaan net nou bykie, dit ook daaroor praat, submit to God, nee. Sit jouself onder Godse hand, nee, word klein voor die Here, nee, maar staan teen die duivel, en jy staan in Jesus se naam voor. Partykeer is dit nodig om vir die duivel te sê, gaan weg in Jesus naam. Jesus het na Petrus gekyk, en hy het nie vir Petrus, hy het gesê, gaan weg agter my Satan, gaan weg agter my Satan.
Hy het gesien dat Petrus se gedrag op daai stadium was gedryf deur die duivel en nie deur Petrus self nie. En hy het gesê gaan weg agter my Satan. En dis wat ek en jy partykeer moet sê. Ons moet partykeer vir die duivel sê in die naam van Jesus Christus, gaan weg agter my Satan. Gaan weg uit my kop uit. Jy gaan nie verder invloed op my mind hê nie, nee. Resist the devil and he is the promise and he will flee from you. En as jy resist om nie die leens te glo nie, as jy resist om nie die dood te spreek nie, nee, dan het, kry jy nie invloed nie, dan kry jy nie power nie, en dan eventually gaan hy weg. 1 Petrus 5 vers 9, en ek wil het uit die Passion Translation lees, dood eenvoudig omdat dit 'n baie mooi verduideliking van het gee. Take a decisive stand against him and resist his every attack with strong, vigorous faith. For you know that you believing brothers and sisters around the world are experiencing the same kinds of troubles you endure. Toe Satan vir Jesus versoek het, het hy gekom en hy die woord verdraai. Nee, en hy het leens vir Jesus vertel. En hy het juist toe Jesus op sy swakste was gekom met die grootste aanval. Nee, maar Jesus het die woord teruggespreek en Jesus het vir hom gesê, daar staan opgeskrywe. En Satan het geen invloed gekry op Jesus nie. So dis so belangrik, staan hom teen. Die volgende ding, die sesde ding wat so belangrik is, nee, word klein voor God en belei jou afhanklikheid van hom. Mense, as jy jouself oppof, nee, wil ek vir jou sê, jy gaan maar struggle hiermee, hoor. Dit, daar kom juist oorwinning in 'n groot mate ook, wanneer ek klein word by die Here se voete, en wanneer ek honest is oor my struggles, en ek is honest oor my tekortkominge, en ek besef, Here, ek kan nie sonder U nie. Ek kan nie. Ek is al so moedeloos vir mense wat hierdie attitude het van hulle kan enigiets op hulle eie manier doen. Weet jy, hoe ouer ek word, nee, hoe meer het ek ervaar dat ek het God so nodig. Toe ek jonger was, was daar baie goed wat ek gedink het ek kan op my eie doen. Nou is ek op 'n fase wat ek dink daar's niks wat ek op my eie kan doen nie. En ek besef dat as God sy genade van my wegvat, sy hand van my wegvat, dan gaan ek dit nie maak nie. En mense, daarom is dit so belangrik om klein te word voor die Here. En jou afhanklikheid voor hom te belei. Here, ek het U nodig. Here, ek kan nie op my eie hierdie ding hanteer nie. Here, ek is op die oomblik in die vuur en I won't make it op my eie. Here, ek is in 'n challenging situasie. Here, ek struggle met hierdie anxiety, ek struggle met hierdie geweldige gedagtes van dread en hierdie vrese wat my so oorweldig. Ek sal my deel doen, Here, maar ek kan nie op my eie nie. Ek het U regtig nodig. Jakobus 4 vers 10 sê, humble yourselves in the sight of the Lord and He will lift you up. Dis 'n belofte. Humble yourselves. Word klein voor God en Hy sal jou optel. Weet jy, nee, kom ek hoor gou-gou, nee. Baie keer die normale menslike reaksie wanneer angstigheid daar is, dan of ontken jy dit, of jy weghardloop weg daarvan. En baie mense hardloop na drank en na pille en na entertainment en na seks en na slaap of wat ook al, sodat hulle dit nie hoef te hanteer nie. Maar die probleem is, dan haal dit jou maar in elk geval net in. Die goeie manier is die oomblik as daai angstigheid kom en jy beleef dit, gaan en vat net en sonder jou net vir 'n paar minute af in die teenwoordigheid van die Here en word net klein voor hom en sê, Here, hier is ek weer, ek beleef dit, ek kan dit nie op my eie hanteer nie, ek het hier regtig nodig, en die promise is, hy sê jou optel, ja, daar is goed wat ek en jy moet doen, soos hierdie goed wat die Here vir ons vandag leer, nee, ek gaan nie agteroor sit en niks doen en dan gaan hy alles doen, nee, ek gaan my deel doen, maar hy gaan my help. En is so belangrik om klein voor hom te wees. Die volgende ding is, en dit is geweldig belangrik hierdie, nee, dit is die ding wat die Here vir my en vir ons gemeente geleer het, nee, staan op Godse beloftes en verklaar dit hardop. Weet julle, daar is so baie beloftes in Godse woord. Daar is letterlike belofte vir elke situasie wat ek en jy omtrent om in hierdie lewe in kan kom. En as ek sê staan dit beteken, ek moet nie net dit hoor nie. Ek moet regtig daarop gaan staan,
en ek moet dit glo en ek moet dit vat, nee. En dan declare dit. Ons het net nou gesê van moet nie doodspreek nie, maar spreek lewe, nee, daai teks. So ons moet nie doodspreek nie, ons moet lewe spreek, en een van die maniere om lewe te spreek is om God se beloftes te vat en dit hardop oor my lewe en my omstandighede uit te spreek, nee. Psalm 145 vers 13 sê, "The Lord always keeps his promises. He is gracious in all he does." The Lord always keeps his promises. Dis 'n belofte, nee. 2 Korintiërs 1 vers 20, "For every one of God's promises is yes in him. Therefore, through him we also say, amen to the glory of God." So met ander woorde, as daar belofte in God se woord is, dan kan ek bank toe gaan daarmee by wyse van spreke. Ek kan daarop staan. Let wel, daar is beloftes wat partykeer 'n voorwaarde aan dit gekoppel het, nê? Wat sê, wanneer jy dit doen, dan sal dit, of as jy dit, dan sal dit, nê? En dit is so belangrik dat jy kan nie nou gaan staan op die dan gedeelte en op die belofte gedeelte, maar ek doen nie A nie. Ek kan nie op B gaan staan en ek doen nie A en dan spreek ek B en ek spreek B en ek spreek B en niks gebeur in my lewe nie. Hoekom nie? Want God het gesê, wanneer jy A doen, dan sal B gebeur. So ek moet daai belofte in sy hele konteks sien. Maar dan is daar net so baie beloftes, nê? Wat geen voorwaarde aan het nie, wat God net kom in sy liefde en sy genade, en hy kom gee dit vir sy kinders om aan vas te hou. En elke belofte is waar, en elke belofte kan ek opstaan. Maar kom, ek sê net gou vir jou, partykeer sien mens nie dadelik die resultate daarvan nie, partykeer vat dit 'n tyd, en daar's verskillende redes, partykeer moet daar eers 'n spiritual battle gewen word, maar ander kere dink ek toets die Here ons, nê, sal ons vasbyt, sal ons aanhou glo, sal ons aanhou staan op hierdie beloftes totdat die deurbraak kom. So partykeer wil die Here ons groei, nê, en vir ons leer om hom te trust, nê. Die agste punt, nê, en dis net so belangrik, vertrou en glo dat God na jou sal kyk. Mense, ek dink die ding wat ons so dread kan meer oorweldig, nê, nee, en ons kan moedeloos maak en die angs maak dat dit ons totaal beheer, nê. Nee. As ek hierdie idee het van ek gaan alleenig deur goed gaan, ek gaan dit nooit maak nie, ek weet nie hoe gaan ek cope hiermee nie, et cetera, nê. Nee. En ons het net nou gesê dat ons weet dat God na ons by ons is. Maar weet jy, nê, ons moet ook glo dat God na ons sal kyk. 1 Petrus 5 vers 7 sê, "Pour out all your worries and stress upon him and leave them there, for he always tenderly cares for you." Op my aarde, nee, ek dink nie ek en jy besef altyd wat die vaderskap en die vaderhart van God beteken nie. God is ons hemelse vader en hy keer ontsaglik baie vir my en vir jou. En wat met jou gebeur en wat met my gebeur, dit maak saak vir hom. En hy sien ons struggles en hy sien ons seer en hy sien ons pyn en hy sien ons trane. En hy is nie onverskillig daaroor nie. Nee, dit maak saak vir hom. Die praktiese voorbeeld hiervan wat ek vir jou kan gee is 'n aardse pa wat sien dat sy kinders struggle, dat sien dat sy kinders suffer met en stoei met goeders en seer het, nê. Hy voel die pyn. Hy ervaar die pyn. En hy wil so graag vir hulle sy liefde en sy caring wys. Hoe ek het iets van dit persoonlik ervaar ook in die week wat verby is, en ek het baie in die nagte daaraan gedink hoe die vader moes voel toe hy Jesus oorgelaat het om gekruisig te word, om so gemartel te word, om so gespot te word, om so gegeesel te word, en hoe hy sy hand van Jesus weggevat het aan die kruis, nie omdat hy hom wou verlaat nie, omdat hy hom moes verlaat, want dis die ultimate straf op die stonde, sodat ek en jy by hom kan wees en by Jesus kan wees vir ewig. En ek dink nie altyd ons besef die pyn wat in die vaderhart moes gewees het en na die hele kruis gebeur het nie.
ek dink ons sien en ons fokus op Jesus en is hy wat deur dit moes gaan. Maar ek is oortuig, daar was geweldige seer en daar was geweldige pijn in die vaderhart in daai oomblikke. Maar weet jy nie, juist omdat Jesus daardeur gegaan het, is ons nooit alleen nie, word ons nooit verlaat nie, en kan ons oorwinnaars wees. En ek wil jy moet vandag hoor, maak die saak waardeur jy gaan nie, jou vader, jou hemelse vader, sê jy nie los nie, en hy sal na jou kyk, want hy gee om vir jou, hy care vir jou op 'n diep, intieme manier. Hy gaan nie alles vir jou op een slag altyd doen nie, maar hy gaan jou hand vat, en hy gaan jou help, en hy sal tree vir tree saam met jou stap, tot jy die oorwinning het, ook in hierdie proses van, om anxiety te oorwin. Die voorlaaste een is, vul jou gedagtes met geestelike, en opbouwende dinge. My ervaring is, dat hoe meer garbage ek in my mind sit, hoe makkeliker is dit vir hierdie angstigheid en gespannenheid en nervousness om net oor te neem in 'n menselewe. En ek dink dis wat met ons gebeur. Ons maak ons mind so vol junk. En ek sê nie, jy mag nie TV kyk nie, en ek sê nie, jy mag nie game speel nie, en ek sê nie, jy mag nie net ontspan nie, maar maak tyd en doen moeite om ook geestelike goed op te neem, om ook opbouwende goed in te neem, goed wat jou laat groei, goed wat jou laat dink, nee. En dit help jou om jou gedagtes te rig, dit help ook om jou gedagtes weg te vat van die situasie. Het is baie beter om, wanneer jy in 'n moeilike situasie is, in plaas van om die hele tyd weg te vlug, nee, om te gaan sit en jou gedagtes vol te maak met positive things, nee, wat jou perspektief ook kan gee. Kolossense 3 vers 2, think about the things of heaven and not the things of the earth. En daarmee sê ek nie, jy mag vir 'n oomblik, ach, ek is net nou belis, ek wil net so bietjie relax, en ek gaan nou hierdie story kyk, of ek gaan nou, niemand sê, jy mag dit nie doen nie, maar wanneer dit jou manier van hanteer word, dan gaan jy moeilikheid hê, want dit gaan, wanneer jy al klaar geslaap het, is dit maar weer daar, wanneer jy opstaan voor die TV, is dit maar weer daar, wanneer jy die rekenaar afsit, is dit maar weer daar, wanneer jy die bottel neersit, en het uitgewerk het, is dit maar weer daar. Wanneer die effect van die pille uitgewerk is, is dit maar weer daar. So, dit is nie die manier nie, nee. Verliewers jou gedagtes met geestelike en opbouwende dinge. En dan persoonlik glo ek, dit is so belangrik om te lees. Want dit is 'n manier hoe jy jou gedagtes vul, en dit is 'n manier hoe jy net ander goeders leer. Maar ons leef in 'n wonderlike tyd, wat ons soos YouTube het, en ons kan soveel opbouwende video's kyk, en ons kan spiritual video's kyk, en daar is soveel sielkundige video's, wat ons kan kyk, wat ons ook leer, om te cope met sekere goeders. So, ons het geen verskoning, om te sê, ons het nie toegang tot die goed nie. En die laaste, en ek wil amper sê, saam met die eerste, is dit vir my amper die belangrikste, spandeer gereeld en genoeg tyd, in Godse teenwoordigheid. Mense, ek wil 'n blanco stelling maak, en jy kan dit gaan toets. Hoe minder kwaliteit tyd jy in Godse teenwoordigheid deurbring, hoe meer sal angs jou kontrol. Dit is net so. En daarmee sê ek nie, dat wanneer angs jou kontrol beteken het, dis omdat jy nie in Godse teenwoordigheid deurbring nie. Ons het onthou, ons het gesê, daar is verskillende goed wat angs veroorsaak, en daar is angsversteurings ensovoorts. Maar een van die grootste antidotes vir anxiety is om in Godse teenwoordigheid in te gaan. Maar let wel, ek sê kwaliteit tyd. Nie net gou, ek hardloop net gou, en ek lees net gou vinnig, ek bid net gou vinnig, sodat ek net nie skuldig hoef te voel nie. Nee. Regtig by Godse voete te gaan sit, soos in die begin gesê het, en met hom te praat, nee. En dit nie te rush nie, nee. En selfs tyd te maak in dit, om te worship, nee. Jy sit net headphones op, of sit net die worship songs daar in, en selfs al sing jy nie, eers nie, nee. Jy drink die woorde in, jy, die woorde word deel van jou, en jy bid God net. Ek het so 'n playlist dat ek vir myself gemaak het, wat sê, dat het songs for times of anxiety is, of songs for difficult times is, nee. Net om my te herinner aan Godse beloftes, en
my gedagtes te fokus en my te help. In Psalm 94 vers 19 sê, when I'm filled with cares, your comfort brings me joy. So kom ek gee julle net gou vinnig weer vir jou sonder om uit te brei. Die 10 geestelike maniere om angstigheid te hanteer is, die eerste is bid en praat met God oor dit wat jou angstig maak. Nommer 2, dank God dat jy weet hy is altyd by jou. Nommer 3, weier om nie dood te spreek oor jou lewe en situasie nie. Nommer 4, wees versigtig vir die duiwelse strikke. Nommer 5, weerstaan die duiwel. Nommer 6, word klein voor God en bely jou afhanklikheid van hom. Nommer 7, staan op Godse beloftes en verklaar dit hardop. Nommer 8, vertrou en glo dat God na jou sal kyk. Nommer 9, vul jou gedagtes met geestelike en opbouwende dinge. En nommer 10, spandeer gereeld en genoeg tyd in God se teenwoordigheid. Nou mense, God verstaan ons emosies. Hy het ons gemaak met die emosies. En ek en jy kan weet dat hy het begrip vir my emosies. Ook vir die angstigheid wat ons by tye ervaar. En die van julle wat struggle met 'n angsversteuring, weet dit God het verstaan. Hy verstaan dat ons bang word. Hy verstaan dat ons angstig raak. Hy verstaan dat ons baie keer onseker is. Hy verstaan dat ons baie keer na goed kyk en dit vir ons voel, ons word oorweldig en ons weet nie wat om aan dit te doen nie. En hoor wat ek vandag vir jou sê. Hy veroordeel jou nie daarvoor. Ja, die super spiritual Christene mag jou dalk veroordeel. Die fariseer type Christen wat op sy bors slaan en sê dankie dat ek nie soos die tollenaar is nie. Daai soort Christen mag jou dalk veroordeel. Die een wat dink hy het alles in plek. Maar jou hemelse Vader sal jou nie veroordeel nie. Jou hemelse Vader judge jou nie omdat jy angstig raak nie. Nee. Inteendeel, hy sê vir jou, kom na my toe met daai angstigheid. Kom praat met my daaroor, kom gee vir my dit. Kom, ek wil jou help, ek wil jou dra. In plaas van om jou te judge, gaan sy hart uit na jou. Hy wil nie hê dat hierdie angstigheid ons vreugde moet steel en ons lewe nadelig moet beïnvloed nie. Hy wil ons help om dit te hanteer. Hy wil ons help om dit te oorwin. En dis hoekom hy hierdie boodskap vanmôre vir ons gee. Hierdie is nie 'n vinnige selfhelp boodskap nie. Nee, hierdie is riglyne uit God se woord. Om vir my en jou te help om hierdie angstigheid te hanteer, maar kom ek gee net 'n disclaimer as ek dit so kan stel. Dit vra harde werk. Dit vra dat ek en jy keuses gaan maak. Dit vra dat ons sal erken, okay, ek struggle met angs. Of baie keer laat ek toe dat angs my beheer, maar ek gaan nou 'n keuse maak om daaraan te begin werk. En ja, dit mag shaky wees in die begin wanneer jy daaraan werk. En jy gaan nie noodwendig dit regkry om al hierdie goed met een slag toe te pas nie, maar begin ten minste by een en dan die volgende een, dan die volgende een en dan die volgende een. En so groei ek en jy. So dit vra dat ek en jy willing sal wees dat God my en jou denke sal verander en ons lewe sal verander. Die Bybel sê dit so mooi, laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. So ek moet nie begin dink. Ek moet nie begin dink oor angstigheid. Ek moet nie begin dink oor situasies. Ek moet nie begin dink oor gevoelens van magteloosheid. Ek moet nie begin dink oor die situasie waarin jy jou bevind wat jou so angstig maak ensovoorts. Dit vra ook dissipline. Dit vra dissipline om nie dood te spreek nie. Vra dissipline om tyd in God se teenwoordigheid deur te bring ensovoorts. En mense, dit vra groot nederigheid. Dit vra om humble te wees, soos ek net daaroor gepraat, om klein voor die Here te wees. En dit vra geduld. Want jy gaan nie net soos dit weg nie. Nee. Daar's moments waar die Here jou oorweldig met en jy stap uit sy presence uit en jy sê, ongelooflike peace, en jy gaan klim in die bed en môreoggend staan jy op en ewe skielik is dit weer daar. Werk weer hierdie proses. But eventually, stukkie vir stukkie, leer jy om te cope. Stukkie vir stukkie, kom daar oorwinning. En die Here stap saam met jou.
Kom, ek sê vir jou, dis die moeite waard om daarin te werk. Dis die moeite waard om nie net te doen wat 'n counselor vir ons sê om te doen, wat 'n sielkundige of 'n psigiater vir ons sê om te doen nie. Dit het waarde en dit het betekenis, daai skills wat ons moet leer. Maar dis die moeite waard om te doen wat God in sy woord vir my en jou sê om te doen. Hierdie 10 goed wat hy vanmôre vir my en jou gesê het. En daarom wil ek vir jou sê, luister vandag. En dalk gaan dit baie goed met jou in jou lewe en jy het absoluut geen rede om angstig te wees op die oomblik nie. Ek wil net vir jou sê, daar gaan weer moeilike tye kom. Ek wens dit was nie so, en ek spreek nie dood oor jou lewe nie. Life is so. Ons leef nie op die bergtoppe nie. Ons leef in die valleie. Die bergtoppe, dink ek, gee God vir ons om ons net hoop en perspektief te gee. Maar die meer grootste deel van ons lewe leef ons in die valleie. En binne in die valleie is die roofdiere en is al die gevaar. So, daar gaan weer 'n tyd kom waarskynlik in jou lewe wat jy hierdie goed gaan beleef. So vat hierdie goed en leer dit en onthou dit, en wanneer jy daar kom, nê, dan weet jy om te cope daarmee. So moenie net hoor vandag wat die Here vir jou sê nie. Gaan pas dit toe. Gaan leef dit. Ek wil vir jou sê, mense, jy sal nie spyt wees nie, en jy sal sien hoe jou lewe verander. Stukkie vir stukkie vir stukkie vir stukkie. En kom, ek sê net gou vir jou, deel van so 'n pad om hierdie goed te oorwin is, partykeer is dit 3 tree vorentoe en 2 tree terug. En partykeer is dit 2 tree vorentoe en 1 tree terug. En partykeer is dit 1 tree terug. En dit gaan nie oor die feite dat ons partykeer terugval nie. Wat gaan oor ek begin hierso? Dit gaan nie oor daai nie. Dit gaan oor die feit dat as jy die lyn so trek, dat ek sal groei. En naderhand sal jy leer om dit hanteer, en daar sal oorwinning kom, selfs in 'n ekstreme vorm is dit moontlik. En jy sal weer vreugde ervaar, en daar sal meer joy net in jou lewe en jou hart hê. Dis die moeite werd. En die Here sê vir jou vanmôre, hy sal die pad saam met jou stap. Hy gaan jou nie judge nie, gaan jou nie kritiseer nie, hy gaan by jou inhaak. Hy is jou Vader, hy keer vir jou, hy sien dit raak, en hy wil jou help om dit te oorwin. Ek wil afsluit met hierdie laaste gedagte. En ek wil hê jy moet daaroor gaan dink. Angs sal net soveel power in jou lewe hê soos jy aan dit gee. Angs sal net soveel power in jou lewe hê soos wat jy aan dit gee. So moenie aan angs surrender nie. Surrender aan die Here se voete. Surrender aan die Here se voete. Hy sal jou nie los nie. Hy sal jou help. Here Jesus, ons lees in die woord dat U in Getsemane hierdie geweldige angs beleef het en hierdie stryd beleef het. Dat het so intens was dat U sweet in bloeddruppels verander het. U het letterlik bloed gesweet. En het vir die Vader gepleit dat as dit sy wil is, dat die beker by U moet verbygaan. Maar die beker het nie by U verbygegaan nie. En daaroor is ons dankbaar. Want daardeur het U ons kom red. Maar dankie dat ons weet U verstaan. U verstaan ons vrese, U verstaan bekommernis, U verstaan dat ons partykeer oorweldig voel, U verstaan ons angstigheid, en U verstaan ons battle ook daarmee. En my gebed is, U weet elkeen wat vanmôre na hierdie boodskap geluister het. U weet almal van ons het dit nodig. Maar U weet almal wat presies op die oomblik daarmee struggle. En my gebed uit my hart uit is dat U hulle sal kom aanraak. Dat U vir hulle hoop sal gee en sal help op die pad, en dat U elkeen van ons sal help. Help ons om nie te surrender aan power, aan angstigheid, en angstigheid al die power te gee nie. Maar om die pad saam met U te stap, om die harde werk te doen, om U te trust. En ek glo, Here, stukkie vir stukkie,
sal U ons help om vry te word. En selfs al gaan angstigheid ook nooit ons lewe heeltemal weg nie, geloof dan sal het net vir oomblikke daar wees en dan sal daar beheer weer daar wees en sal U vir ons vrede gee te midde van situasies. Dank U dat dit die God is wie U is. Die een wat ons help in alles. Die een wat saam met ons is in die vuur. Die een wat ons help deur alles. Die een wat die water in die woestijn gee. Wat die see oopmaak, sodat ons kan deurstap. Die een wat ons hand vat in die vallei. En ons wys waar om te trap. Dankie vir die liefde. Ons eer in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy deel was van hierdie diens. En dankie dat jy dit saam met ons gedeel het. En ek hoop regtig dat wat goed vir jou oopgegaan het vanmôre. En ek wil sommer vir jou sê, en ek weet so baie mense steur hulle nie hier aan as ek dit sê nie, maar het is regtig belangrik. As jy weet van mense wat struggle hiermee, of mense wat in depression is, want baie keer as jy in depression is, struggle jy ook met anxiety, forward asseblief die boodskap vir hulle. Ons plaas die boodskap ook weer apart op YouTube. Dit sal so teen maandag aan, sal dit apart op YouTube wees. So plaas dit asseblief daarop en deel dit asseblief met mense, gee dit vir hulle deur. Jy kan nie besluit of hulle dit gaan doen nie. Share dit op jou Facebook feed. Ons is so makkelijk om ander goed op ons Facebook feeds te share en ons lewe vir die wêreld te wys. Maar kom ons share bietjie iets vir mense wat hulle kan help en wat 'n verskil in hulle lewens kan maak. En my gebed vir jou is dat die Here jou sal seën en jy sal beskerm in hierdie week en hierdie paastyd dat dit vir jou kosbaar sal wees. Volgende Sondag is dit Palm Sondag en ook 'n kosbare Sondag en dan onthou wat ek in die begin gesê het oor 2 weke dan vier ons Paasfees en ons nooi jou om daai Paasdiens saam met ons te deel. Mag dit vir jou blessed week wees.